'n glansryke musiek extravaganza. En vanjaar is die Ghoema's boonop extra spesiaal. Is die eerste keer dat ons in die staatsteater is. Dit was eintlik die eerste keer dat ons in die teater is. So ons het natuurlik 'n baie teatrale aanslag en wat baie oulik is, en dit is baie lekker om pop en rock musiek by 'n meer klassieke element in teater by te bring. Jay en Leani May ontvang die toekenning vir die gewildste liedjie van die jaar vir Naweek Lyfie. En die topverkoper is Rihanna Nel se album Die Regte Tyd. Musikante is dit eens dat die toekennings 'n jong musikant se loopbaan 'n goeie hupstoot kan gee. Elke keer as 'n kunstenaar iets wen na so 'n aand, ek dink die volgende oggend bel die maatskappy en sê ek het nou nog 'n sang geskryf of ek wil nou 'n album uitmaak of ja, dit inspireer reg mense of kunstenaars om die kunste nog verder uit te brei in ons land. Dit is tog lekker om te sien waar jy in die mark staan. So die Ghoema's weet is 'n toekenning wat jy kry omdat weet jy het jou alie afgewerk die laaste jaar en dit gee jou indikasie van waar jou produk in die mark staan, wat mense daarvan dink. Die roem van die Afrikaanse musiekbedryf word vanaand in 24 kategorieë vereer vir hulle bydrae tot die bedryf. Gerard Pretoria, eNuus, Pretoria.